Hallo en welkom hier so by Farm Spice. Ons staan hier so by Engedi Lodge hier buite Krugersdorp by die Eeuwe Francis se tweede Summer Sale. Baie opgewonde, dit is 'n pragtige venue, die skape lyk goed. Ons gaan gesels met Stefan, met Henning. Hulle gaan ons vertel wat van die jaar spesiaal maak, wat het hulle anders gedoen as laas jaar en die doel van die groep. Waartoe teel hulle en hoekom vandag 'n one-stop shop is vir jou as Eeuwe Frans boer. Luister saam. Daar's 'n hele goeiemôre, gaan dit goed? Môre Johan, lekker om jou te sien. Hey, dankie man. Daar's hy goed man. So Stefan, kom ek begin sommer hierso by jou. Ons val sommer so in die deur in. Die tweede summer sale. Vertel vir my wat vanjaar anders maak as laas jaar en net die doel wat julle vanjaar wil bereik met die veiling. Ag Johan, ek dink verlede jaar was nou was ons eerste keer. Ek meen ons is 8, 9 teelers wat basies dieselfde uitgangspunt het oor die ras. En dis ons eerste veiling van die jaar vir die ras. So is vir ons belangrik om hom goed weg te trek en ja, ons het verlede jaar 'n goeie wegtrek gehad en vir jaar is om te bou op wat ons verlede jaar, ja, en ons wil elke jaar ons het 'n pragtige nuwe venue wat ons vir jaar kry en ja, ons het, ek dink die kombinasie van stoet en gehalte land. Ons is nie Reg. wat die hele land teenwoordig. As jy 'n comment lewer het gesê weer eens saam met jou Johan. Ja, die groot ding is van mens moet as ek nou iets kan sê, is ons kwaliteit is baie beter of nie beter nie. Ons standaard overall, die skape dink ek is beter, hè Stefan? Ja, nee, definitief. Het julle strenger geteel of as jy praat van die standaard wat julle Nee, opgetel het? ek dink elke teeler het net gesien of gekom en gesien wat jy moet verbeter en wat jy moet beter doen en slegter doen. As mens maar 'n stoetteeler is, jy kompeterend, so die en die kompeterende deel is maar wat die beste uit 'n stoetteeler uitbring. So ek dink die kwaliteit van diere is overall is baie goed vir jou. Of is kom ek sê is 'n baie twee trappies hoër Twee as laas trappies jaar. hoër. En soos dit terug by jou Stefan, ons wil bou as laas jaar of volgende jaar af bou ons nou verder. Dis nie net stoetdiere nie, dis kommersiële diere ook. As jy vir ons 'n bietjie inligting kan gee of agtergrond kan gee van die kommersiële diere wat jy gesien het, is dit ook so soos wat hy nou gesê het op 'n volgende vlak? Ja, nee, ek dink, ek meen as jy kyk na die kommersiële diere en jy vergelyk dit met die stoetdiere, is daar baie min verskil. Ek meen hulle lyk so stoetdiere, maar dis kommersiële diere vir boer, jy weet, vir ouens om mee te boer. So ja, ek dink is baie goeie diere. Ek dink dis vrugbare diere. Ek meen is meer as 100 ooe kommersieel wat aangebied word. Ja, so dis vir die boer wat wil vleis teel, is ek meen dis die plek om hulle te kom haal. Wat ek sê, hulle is jy gaan baie goeie lampersentasies op hulle sien en jy gaan fantastiese groei op jou lammers sien. En dit is wat die Ile de France eintlik maar na streef, nê. Na streef om te verbeter wat jy het. En om so vooruit te boer. So ek wil daar's 'n paar manne wat hier is vir die kommersiële diere, maar soos wat ek dit nou ook verstaan, hulle staan nie terug vir die stoet hier so hierson nie. Jy kan kom op een plek, jy kan kom kyk en jy gaan nie op 'n ander plek hoef te kyk. Nee, absoluut. Dit is 'n it's a one-stop shop. Daar's 'n one-stop shop. Daar's 'n ek sê vir julle baie dankie vir julle tyd. Ek sien julle is opgewonde en ek sien die mense, die atmosfeer hier is fantasties. Maar sterkte met die veiling, maar het goed gaan met julle en mag die volgende ene net van daar af beter gaan. Baie dankie Daar's hy. Johan. Dankie vir jou tyd. Daar's hy. Dit is Farm Spice hierso by die Summer Sale hierso by Engedi Lodge hierso in Krugersdorp. As julle nie hier is nie, maak seker jy kom uit. Julle het nog tyd. Ons begin 11:00. Kommersiële diere, stoetdiere, alles is kwaliteit. Moet dit nie uitmis nie. Dis Farm Spice. Tot volgende keer.